Ek het dit al gedeel dat ek so van my knieë af Pinkster is. Nou Pinkster in kort beteken ons glo aan die werklikheid en die werking van die Heilige Gees. En deel van Pinkster waarna ek gekom het in 1992 is getuienis was 'n belangrike deel van hoe ons kerk gedoen het. En dan kom Openbaring en sê ons oorwin die vyand deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis. En uiteindelik voordat Jesus opvaar, sê hy julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Ek en jy as volgelinge van Jesus is geroep om mense te vertel van God. Nie mense vinger te wys nie, maar mense te vertel dat God hulle liefhet, dat sy genade oor hulle groot is, dat hy hulle nooi om in 'n liefdesverhouding met hom te staan. Mag ons meer as ooit hierdie opdrag ter harte neem om getuies te wees, om mense te vertel wat God in jou lewe besig is om te doen, gedoen het en dalk profeties nog gaan doen. Moenie die waarde onderskat van jou getuienis nie. En onthou, getuienis verheerlik altyd Jesus. Gaan nie oor my, gaan nie oor jou nie. 'n Getuienis verheerlik Jesus. En deur ons getuienis, deur vir mense te vertel wat God vir my en vir jou gedoen het, gooi ons saad in die grond. Vertrou ons die Here dat daai saad sal ontkiem en soos wat die woord sê, 30, 60 en 100-voudig vrug voortbring. Mag ek en jy waar ons lewe doen, getuies wees tot eer en verheerliking van die koning van die kerk, Jesus Christus. Bye.